Goeiemôre. My vraag vandag vir u is, wat maak u met hierdie dag wat die Here vir u geskep het? My naam is Jan Fourie. Elke dag is 'n dag wat deur God geskep is. God het dit nie net gister besluit wat hy vandag gaan uitvoer in sy raadsplan nie. Hy het reeds voor die skepping al hierdie besluite en al hierdie beslissings gemaak. Maar wat maak ek en jy met die dag wat God vir ons geskep het? Want ons het maak baie maklik die dag iets wat oor onsself gaan. My tyd kan ons so maklik kla. Of ons kan self sê, my verjaarsdag of my herdenking. Ons kan selfs dink dat dit net Sondag is wat belangrik is vir die Here. Maar elke dag is 'n dag wat deur God geskep is. En daarom wil ek vandag 'n bietjie stil staan by die boek Maleági. Dit is 'n klein boekie in die Ou Testament wat net omtrent so 20 minute sal vat as jy dit wil deurlees. Maar is baie stof tot nadenke. En in hierdie boek Maleági praat die Here van twee besondere dae wat hy geskep het. En die dae wat die Here geskep het is vandag een van die belangrikste dae. Want dit is vandag wat jy weer hierdie boodskap en hierdie evangelie boodskap hoor. En dit is vandag wat jy weer moet berou toon oor hoe jy vandag hanteer het. En die Here spreek die volk Israel in Maleági oor verskeie onderwerpe. Hy sê onder andere in Maleági 1 vers 6, 'n seun eer die vader en 'n kneg sy heer. As ek dan 'n vader is, waar is my eer? As ek dan 'n heer is, waar is die vrees vir my? Sê die Here van die leerskare aan julle, o priesters wat my naam verag. Maar julle sê, waardeur het ons u naam verag? Is dit hoe ons hierdie dag hanteer wat die Here vir ons geskep het? In vers 10 van hoofstuk 1 gaan die Here so ver om te sê, maar as ons dan so met die Here werk, dan kan ons maar net sowel die sleutels van ons tempels en die sleutels van ons kerke sluit. Hy sê in vers 10, ag, was daar maar iemand onder julle wat die deure wou sluit, sodat julle nie te vergeefs vuur op my altaar kan aansteek nie. Ek het in julle geen welbehaag nie, sê die Here van die leerskare, en in 'n offer uit julle hand het ek geen behaag nie. Kan die Here dieselfde van ons kerke sê? Hoe ons die Here behandel? Hy gaan selfs en hy kla die priesters aan. Dit is soos ons dominees vandag. Hy sê in vers 7 van hoofstuk 2, want die lippe van 'n priester moet kennis bewaar en in die mond word onderrig gesoek, want hy is 'n boodskapper van die Here van die leerskare. Maar julle het die weg van die weg afgewyk. Julle het baie deur julle onderrig laat struikel. Julle het die verbond met Lewi verbreek, sê die Here van die leerskare. Is dit waaraan ons skuldig is op die dag van vandag wat die Here geskep het? Die Here praat oor die huwelike vers 16 van hoofstuk 2. Hy sê, want ek haat egskeiding, sê die Here, die God van Israel, en dat 'n mens sy kleed met geweldpleging bedek, sê die Here van die leerskare. Neem julle dan in ag ter wille van julle gees en wees nie ontrou nie. Is ons skuldig daaraan
op hierdie dag wat die Here geskep het? Die Here gaan verder. In hoofstuk 3 vers 8 en 9 sê hy: Mag 'n mens God beroof? Want julle beroof my. En julle sê: Waarin het ons u beroof? In die tiendes en in die offergawe. Met die vloek is julle belaai en tog beroof julle my. Julle, die hele nasie. Liewe geliefdes, gelukkig het God twee ander besonderde dae geskep in ons lewens. En die Here sluit dit in Maleági ook af met hierdie twee besondere dae. Hy sê vir ons, daar was 'n dag dat ons 'n verlosser gekry het. 'n Verlosser wat vir ons kon betaal vir al hierdie veragtende gedrag van ons op die dag wat die Here geskep het. En hy sê dan, daar is nog 'n dag wat belangrik is, en dit is die dag van oordeel, wanneer hierdie verlosser weer terugkom, en hierdie verlosser weer gaan kom om te oordeel. En daarom is vandag belangrik. Hy sê in vers 17 van hoofstuk 3, En julle sal my tot eiendom wees, sê die Here van die leerskare, op die dag wat ek skep. En ek sal met julle medelye hê, soos 'n man medelye het met sy seun wat hom dien. Het God medelye omdat ons die verlosser aanneem? Die ander vraag wat die Here laat in vers 3 van hoofstuk 4 sê hy, daar is 'n ander groep op daardie dag wat hy geskep het. En hy sê, en julle sal die goddelose vertrap, want julle sal so stof wees onder julle voete op die dag wat ek skep, sê die Here van die leerskare. Het God medelye? Of gaan God dat die mense met wie hy medelye het jou vertrap? Hierdie dag wat die Here geskep het, is die belangrikste dag in jou lewe. Kom ons bid. Here, gee ons 'n opregte liefde en 'n opregte berou vir U op hierdie dag wat U geskep het. Amen.